Hierdie prakties oor die voorste ledemaatspiere is om die groepe spiere te wys wat in teenstellende groepe werk. Wat ons met teenstellende groepe bedoel, is dat as die spier net kan saamtrek en dus die been vorentoe bring, is dit 'n strekspier en 'n ander spier moet 'n terugtrekspier wees. Dit sal die latissimus daar wees. Hulle werk almal in teenstellende groepe. Die strekspier in hierdie geval is dan die brachiocephale en die omotransverse spier. Die trekspier daar is die laterale spier. Wanneer dit saamtrek, sal dit die ledemaat agtertoe buig. Dieselfde beginsel van teenstellende groepe geld vir die skouergordelspiere. Dit is die spiere wat die voorste ledemaat aan die liggaam heg. Kom ons doen dit in volgorde en ons begin met hierdie een. Dit is die trapezius. Daaronder is die rhomboïd. Ons kan dit nie baie goed sien nie, maar ek sal dit hier oopmaak met die hulp van Dr. Lariche. Dit is ruitvormig en daar is ook 'n deel voor. As die ruit saamtrek, is dit 'n buigspier wat sal veroorsaak dat die been so saamtrek. Die teenstellende spiere vir die samentrekking is die borsspiere. Daar is 2 van hulle hier. As hulle saamtrek, trek die been saam. Die laaste een wat ons moet doen met betrekking tot die voorste ledemaatspiere is die ventrale getande spier wat strek van waar my vinger is tot daar. Ek gaan Dr. Lariche vra om haar hand daarin te steek en as ek my hand hier insteek, raak ons hande. Julle sien dat die aanhegting aan die diepkant van die skouerblad is waar my hand is. Daardie ventrale getande spier dra die gewig van die dier. Wanneer die spier en dus die voorste ledemaat saamtrek, dra dit die voorste deel van die dier en dit is 2/3 van die liggaamsgewig. Dit het ook 'n mindere funksie ten opsigte van strekking en terugtrekking. Al hierdie spiere van die skouergordel wat ons nou gedoen het, heg die voorste ledemaat aan die romp slegs deur spiere. Met ander woorde, daar is geen sinoviale gewrig nie. Hulle vorm wat ons die buitenste spiere noem. Met ander woorde, hulle beweeg die been, maar nie die gewrigte binne die been nie. Ons sal dit net nou bespreek. Hierdie spiere word binnespiere genoem, waar die ander buitespiere is. Die binnespiere van die voorste ledemaat strek of buig die gewrigte, soos die skouer, elmboog, pols en toongewrigte. Hulle het 'n effek net op die gewrigte en nie op die beweging van die been nie. Die senuwee-toevoer van die buite- en binnespiere kom van die brachiale netwerk wat julle daar oorkant kan sien. Dit verdeel in 'n hele paar takke. Ek gaan nie nou die detail daarvan doen nie, maar die verskillende takke is die toevoer vir byna al die buite- en binnespiere van die voorste ledemaat. Ons begin met die afsonderlike spiere van die voorste ledemaat wat binnespiere is. Kom ons begin hier. Die supraspinatus is die spier daar en sy taak is om die skouergewrig te strek. Die infraspinatus is daar die een daar en die infraspinatus en die supraspinatus en die onderskouerblad is aan die ventrale of die diepkant van die skouerblad. Hulle vorm veranderlike spanningsligamente in die skouergewrig, want daar is nie kollaterale ligamente nie. Dan, die ware buigspiere van die skouergewig, een wat ek reeds gedissekteer het, is die deltoïd, wat 2 dele daar oorkant het. Die ander spiere wat maak dat die skouergewrig kan buig, is die teres major en die teres minor wat ons nie opgesny het nie. So ek kan hulle nie wys nie, hulle lê dieper. Dan die spiere van die elmbooggewrig. Eerstens het ons die strekspier van die elmbooggewrig en dit is die driekopspier, waar die strekspier van die elmbooggewrig 2 spiere het, die brachialis.
en ek gaan dit oplig en vir Dr. Lariche vra om die been vir my vas te hou. Daardie een is die biceps. So my vingers gaan in hierdie geval onder die brachialis in, spesifiek die biceps se brachialis. Hulle is die buigspiere van die elmbooggewrig. Die flexors buig, die driekopspier strek en hulle vorm 'n teenstellende groep. Die volgende gewrig waarna ons kyk is die polsgewrig. Die verlengspier van die polsgewrig is hierdie spier, die radiale voorledemaatspier. Ons kry die buigspiere op die rug en daar is twee van hulle. Die ulnare voorledemaatspier en die voorste ulnare voorarmspier. Hulle is die hoofspiere om teen die verlenging te buig. Die volgende vlak van gewrigte is die metacarpophalangeale gewrigte of kootgewrigte. Verder af het ons die algemene toonextensor en sy senings en jy kan sien hoe die senings aan die bokant loop en regs na die laaste toonbeen gaan. Ons doen nie die detail van die invoegings in die sywaartse toonstrekspier nie, maar hulle is die toonstrekspiere. Die toonbuigspiere is die spiere aan die grypkant. Daar is 'n vlak en 'n diep spier en ek wil vir julle die vlak en die diep skeiding wys waar hulle inkom. So buig hulle die tone. Dan, die laaste een, is die medius spier in die been wat via die sesamoïdbene op die naaste punt van die toonbene vasheg. Soos julle kan sien, is dit net van senings gemaak. Daar is geen spierdele nie. So wanneer die kootgewrig oorverleng word, as die dier gewoond staan, absorbeer dit die meeste van die spanning. Dit kan nie daardie gewrig aktief buig nie, maar dit neem die spanning as die passiewe struktuur wat verdere oorverlenging stop.